Sê goeiemôre, ek groet julle alkeen wat by die huis is ook. En dat ons weer die voorreg het om saam rondom die woord van die Here te kan sit. Die woord van die Here is ryk en is skerp en is soos 'n tweesnydende swaard sê die Bybel en dit dring deur, dit dring in. Daar is soveel rykdom in die woord en as ons die woord lees, ons is nou so naby aan die einde van hierdie leesprogram en om Johan het soveel tyd ingesit. En na hierdie maand is daar nog net 4 boeke oor, waarvan ons gaan, dit lyk vir my so 2,5 maande nog aan gaan werk. Wat nou my taak gaan wees, want oom Johan en tannie Martie is, hulle het opgepak, hulle is nou dik en moeg en siek en sat vir ons klompies. Nee, hulle is nou in die volgende fase van hulle lewe en gaan ek die laaste 2,5 maande sê goedies gaan ek by mekaar sit en ons wil graag die Bybel wil ons klaar lees. Sommige dele van die Bybel is vir 'n mens baie keer onverstaanbaar en moeilik om te lees, maar interessant. Ek luister na Reinhard Bonke. Nou Reinhard Bonke, ek weet nie wie van julle hom ken nie, maar hy was 'n wêreldevangelis gewees en 'n wonderlike bediening in Afrika waar hy regtig met miljoene mense te doen gehad het waar hy die evangelie kon versprei. En hy sê interessante dinge rondom die lees van die Bybel. Dit was my mooi. Ons het eintlik dit is eintlik 'n gedagte wat ons eintlik geken het, maar dit het my eintlik ontgaan. En toe het dit nou weer vir my sê, toe was dit vir my lekker om dit te hoor. Hy sê ons moet die Bybel lees soos wat 'n bees vreet. Hy sê 'n bees, wanneer 'n bees in die land ingaan, hy hardloop hom nie moeg agter elke graspol aan nie. Eerstens, hy gaan en hy begin vreet. En vreet. En as hy klaar gevreet het, dan gaan lê hy. En dan herkou hy. Hy sê wanneer ons omgaan met die woord, is dit dieselfde beginsel. Ons moet nie hier lees en daar lees en daar lees. Ons moeg hardloop deur die hele Bybel en later nie meer weet wat het ons geleer en hoe dit proe nie. Ons moet die woord vat en ons moet dit lees en lees en lees en lees. En as ons klaar gelees het, moet ons terugsit. En ons moet dit herkou. Soos wat Dawid sê, ons moet dit mediteer. Ons moet dit laat gel hier in ons binnekant. Ons moet dit herkou. En regtig hoor, wat wil die Gees van die Here sê? Soos wat oom Johan elke keer aan die einde van 'n boek vir ons vra. Wat het die Heilige Gees vir jou gesê? Dit is hoekom dit lekker is wanneer ons by mekaar kom, om te kan vra, wat het jy raak gelees? Wat het die Gees van die Here met jou gedeel in hierdie week, of in hierdie maand, of in hierdie jaar tot dusver? Wat het die Gees van die Here vir jou gesê? Van dit kom uit die woord uit. Wat is ons primêre bron van die stem van die Heilige Gees? Primêre bron is die Bybel. As ons die Bybel het, dan kan ons sy stem erken in ons lewe, want dis hoe hy met ons praat. Ek wil met julle vandag gesels rondom, laasweek het ek gedeel rondom die tema der duiwel. Want die duiwel is 'n der duiwel. En die duiwel is so aktief en werkend in ons wêreld waarin ons bly. En God het hom uit die hemel uit gegooi, uit die hemel uit geskop. Jesus sê dat hy het hom gesien soos 'n bliksemval uit die hemel uit, met ander woorde hy het met spoed aarde toe gekom. Hy is uitgegooi. Dit sê net God het nie met hom netjies en mooi en goed gewerk nie. God het hom uitgegooi uit sy posisie uit. God het hom verban uit sy posisie as een van die vernaamste engele in die hemel. God het hom uitgewerp met 'n derde van die engele, en hulle bevind hulle self op aarde. Dis waarheen hulle uitgewerp is. Ons kan nie die duiwel ontken en misken nie, want die duiwel is hier, en hy werk aktief onder die mensdom. Hy is nie hier primêr gesit om in die diere of in die plante te werk nie, hy is primêr werkend in en deur mense. Dis waar hy funksioneer. Daarom kan ons dit nie net oorsien nie, en ek het redelik breedvoerig, het ek laasweek gepraat rondom die duiwel, en hoe hy werk, en as 'n mens mooi gaan kyk, die funksie en die funksionering van die vyand, is daar omtrent geen area in die mense lewe waar hy onaktief is nie. Daar waar die mens hom bevind, daar is die vyand. Daar waar die mens is, daar is die Satan. Daar waar die mens is, is die potensiaal van die Satan
om in mense se lewens in te spreek en om hulle te beïnvloed. En enige aksie wat jy aan 'n mens kan toedien in die sin van om te kan hoor en te sien en te kan praat en om mense te kan beïnvloed, dit is die karaktertrekke ook van die vyand. Dit is die karaktertrekke van Satan. En deur sy geeswerking, nie deur sy fisiese werking nie, deur sy geeswerking beïnvloed hy mense en vernietig hy mense se lewens, vernietig hy verhoudings, vernietig hy regerings. En daarom is het belangrijk dat die Bijbel ook sê dat ons moet versigtig wees wanneer ons te doen het met die duivel. Want hy loop rond soos 'n brullende leeu en hy kyk wie hy kan verslind. En as hy vergelyk word, as die woord van die Here hom vergelyk met 'n slang en die woord van die Here vergelyk hom met 'n duivel, die duivel met 'n leeu, dan is dit nie iemand, en ek noem het spesifiek iemand, want hy het 'n persoonlikheid, dan is dit nie iemand wat jy moet kaal hande aanvat en minagtend moet aansien nie. Hy het 'n posbeskrywing, en sy posbeskrywing is opgeskryf in Genesis 3 vers 15. Kom ons lees dit gou vers 14 en vers 15. Sommal as 'n begin en dan gaan ek open met gebed. Genesis 3 vers 14. Toe sê die Here God aan die slang, aan die duivel: "Omdat jy dit gedoen het, is jy vervloek onder al die vee en die diere van die veld. Op jou buik moet jy seil, stof moet jy eet al die dae van jou lewe, en ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou en tussen jou saad en haar saad. Hy sal jou die kop vermorsel en jy sal hom in die haakskeen byt." Hy het 'n werk om te doen. Nie omdat God het vir hom gegee het nie, maar dis wat hy doen. Dit is sy funksie. Hy kom om jou te pik. Dit is sy funksie. Hy wil beïnvloed. En wat in die slang as hy jou pik, dan sê jy eina, ouch, en jy gaan aan. Wanneer 'n slang jou pik, dan sit hy iets in jou in. En dit is wat die vernietiging bring. As 'n swart mamba of enige kobra of 'n ding as hy jou pik, 'n pofadder as hy jou pik, dan sit hy iets in jou lyf in en dit vernietig jou senuweestelsel of dit vernietig jou vel, dit breek jou vel, jou vlees, jou weefsel, dit breek jou weefsel af, dit het 'n invloed. Dit wat hy in jou insit het 'n invloed in jou lewe. Nie net die byt nie, die byt is nie 'n krisis nie. Ek meen as jy mooi daaroor dink, dit is twee dikkerige skerp naalde wat eintlik in jou vleis ingaan. Dis nie die krisis nie. Dit wat in jou ingesit word, die beïnvloed, met ander woorde van die Satan, is wat die verskil maak, dis wat die dood bring. Dis wat die einde aan die lewe, dis die einde aan jou vrede bring. Dit is dit wat in jou insit. En ek het laasweek gesê, en ten spyte van alles wat ek gesê het, al die negatiewe goed, is daar vir ons 'n belofte in die woord. Daar is oorwinning oor die werke van die vyand. En die oorwinning lê opgeskryf in 3 vers 15 Genesis: "Ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou en tussen jou saad en haar saad. Hy sal jou die kop vermorsel." Hy sal jou die kop vermorsel. Daar is oorwinning oor die werke van die Satan. Kom ons open net met gebed. Ons erken U, Here, vanmôre as die enige God. Ons dank U, Here, vir elke belofte in U woord en dat ons die beloftes in die woord ons eie kan maak. Want Here, U woord sê ook, ons moet U herinner aan U beloftes. En ek dank U, Here, vir elke belofte in U woord. Ek dank U vir elke lering van die apostels. En ek dank U, Jesus, vir U lering wat vir ons vasgevang is in die evangelies en wat die apostels deurgetrek het in hulle woordbediening. En ek dank U, Here, dat ons vanmôre op grond van U woord kan staan en kan sê, ons is meer as oorwinnaars deur Christus Jesus wat ons die krag gee. Dat daar geen mag is, nie in die hemel en ook nie op die aarde, wat ons kan skei van die liefde wat daar is in Christus Jesus nie. Dat daar vir ons oorwinning is, dat Genesis, dat daar vir ons 'n belofte lê van oorwinning. Ja, die vyand sal kom, die vyand sal kom pik, maar hy wat sal kom en hy wat gekom het, Jesus Christus, sal sy kop vermorsel. Ons dankie vir die oorwinning daardeur. Here, leer ons deur U woord, maak ons kragtig in die woord, maak ons staande teen die planne van die vyand, Here, dat ons meer as oorwinnaars kan wees in Jesus naam. Here, ek vra dat die woorde van my mond en die oordenking van my hart vanmôre welbehaaglik voor U aangesig sal wees. Here, ons gee U die lof, die eer, die prys en aanbidding van ons harte. Here, U is ons God. Ons het U lief. Ons waardeer, Here, wat U vir ons doen, dat U agter ons kyk, Here, dat U voor ons uittrek. Ons eer U daarvoor dat ons as kinders van God aan U voete kan bly
en dat ons kan weet, die God wat ons aanbid, is een enige, waarachtige God, wat ons voorzien en wat ons beskerm, en ons eer in Jezus' naam. Amen. So, as dit ons fondatie is waarvan af ons werk, weet ek vanmorgen dat, omdat die vijand onverpoosd werk, als gevolg van sy karakter, en ek wil amper sê sy werk wat hy gekry het, en die karakter van om te pik en te beïnvloed, weet ek daar kom tye in die kinders van die Here se lewe, dat ons voel, ons is blootgestel aan die werke van Satan. Ons het nou voordat ons begin het met die dienst, het ons een bietjie gesels oor Job se lewe, net vir 'n oomblik. En hoe die woord van die Here sê dat Job was beskut deur die Here. Alles wat Job gehad het, was beskut deur die Here. Sy besittings, sy lewe, sy werkers, sy kinders, sy vrou, alles was beskut deur die Here. En dit het die Satan opgemerk. Satan was in die hemel voor die Here en die Here het vir hom gevra, het jy Job gesien? En hy sê, ek het Job gesien. Toe sê, het jy gesien wat so godvreesende man Job is? Toe sê, ek het gesien wat so godvreesende man Job is. En toe sê die Satan, maar ek kan verstaan hoekom hy God vrees. Ek kan verstaan hoekom hy so fantastische verhouding met sy skepper het. Ek kan het verstaan, want dit gaan goed met hom. Dit gaan goed met sy persoonlike lewe, dit gaan goed in sy huwelik, dit gaan goed met sy kinders, dit gaan goed met sy besittings, dit gaan goed in sy, met sy vee, met sy grondgebied, dit gaan goed met alles. Met sy werksmense, hy het alles. Hoekom sal het nie met hom goed gaan nie? Hoekom sal hy nie sê, God is my bron nie? Hoekom sal hy nie sê, God is my beskerming nie? Want hy het hom omkamp, hy beskut hom. Hy het 'n lyn getrek rondom sy totale bestaan, en ek kan nie inkom om te gaan vernietig nie. Ek kan nie inkom om 'n impak op sy lewe te hê, om werklik te toets of hierdie man godvreesend is of nie. En die Here sê, goed, dan vat ek sy beskutting weg. En die Here lig die heining wat rondom Job is, lig hy op. En die vyand kom in. En Job staan. Wat het Job die oorwinning gegee? Ek het laasweek het ons gepraat oor die geweldige werking en funksionering en die uitlewing wat die Satan het onder die mensdom en die kinders van die Here. Hoe kan ons dan in oorwinning lewe? As dit dan so is, dat hy omtrent oral altyd is, nie alomteenwoordig, volgens die attribute van God, deur sy gees nie, maar omdat hy soveel werksmense het, soveel demone, soveel engele, derde van die engele, wat vir hom werk, en wat saam met hom werk, daardeur het hy die vermoë om mense oral te kan beïnvloed, op soveel verskillende plekke, en in soveel verskillende omstandighede. Het hy gekom en kan hy werk, en dan vra ons maar, hoe kan ons in oorwinning lewe, as hy dan so onverskrokke, en so onverpoosd werk, hoe kan ons in oorwinning lewe? In Genesis 3 vers 14 en 15 sê dat, toe sê die Here vir God aan die slang, omdat jy gedoen het, is jy vervloek onder al die vee en die diere van die veld, op jou buik moet jy seil, stof moet jy eet al die dae van jou lewe, ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, tussen jou saad en haar saad, hy sal jy die kop vermorsel, en jy sal hom in die haakskeen byt. En ek dink die eerste gedagte wat ons hier moet vasvat, is dat God het Satan vervloek. Satan lewe onder die vloek van God. Sy bestaan, sy totale bestaan vandag op aarde, is onder die vloek van God. Daar wag vir Satan oordeel. Daar is oordeel oor hom uitgespreek. Maar deel van sy oordeel, die oordeel waarvan ek praat, is nie net oordeel op die einde van tyd, wanneer God hom finaal gaan bind, en hom finaal in die hel gaan werp, en waar hy vir ewig sal wees, en daar vir ewig vrede sal wees nie. In die nuwe hemel en die nuwe aarde, ek praat nie van daai tyd nie, ek praat van die oordeel is nou al reeds oor hom uitgespreek, daar die vloek is nou al oor hom uitgespreek, en die vloek is, sy kop sal vermorsel word. So, nou sê die woord van die Here dat Satan is vervloek deur God, maar hy is ook geweldig verneder deur God, en enige mens, wat verneder word, wil homself bewys, is dit so?
Enige mens wat verneder is, wil homself bewys om te sê, ek kan. Enige mens wat in die ring in 'n boks geveg, verneder is deur sy opponent, sê ek kom terug. Enige rugby span wat verneder is, sê ek kom terug. Want ek is verneder en dit is waar Satan homself aan betref. Hy weet daar is oordeel oor hom. Hy weet hy is vervloek deur God. Hy weet hy gaan nie vir ewig bestaan en vir ewig die mens kan beïnvloed nie. Hy weet hy is uit die hemel uitgeskop. Hy sal nooit weer 'n plek in die hemel kry nie. Hy sal nooit weer sy posisie terug kan wen nie, nooit weer nie. Een van die redes omdat hy nie die toegang het tot die bloed van Christus Jesus nie. Dit is nie beskore vir die engele nie, dis beskore vir die mens, die bloed van Christus. Daarom sal Satan nooit die hemel ooit weer kan beerwe nie. Hy sal nooit kan teruggaan nie. Maar Satan is verneder deur God en daarom wil hy terugkry. Hy wil homself wreek teenoor God. Hy wil homself wreek teenoor die mens. En daarom het God hom totaal en al gestroop van enige vorm van rang wat hy ooit gehad het in die hemel en dalk die invloed wat hy onder mense kon gehad het positief as engel van God, soos Gabriel en ander werkende engele. Hy sal nooit daardie voorreg kry nie. Maar die woord van die Here sê dat die vernedering wat hy het, is hy sal op sy buik sal hy seil en hy sal stof vreet. En interessant, daardie stof is presies dieselfde stof waarvan die mens gemaak is. Met ander woorde, ek wil nou versigtig wees wat ek sê, want ek wil nie verkeerd oorkom nie, maar hy sal teer op die mens se menslikheid, se vlees. Dis waarvan hy gaan lewe. Dis waaruit Satan sy lewe maak, is op die sondige natuur van die mens. Want die stof van hierdie aarde, die menslikheid van die aarde, beteken tog die mense, jou aardse bestaan, jou sondige, jou tydelike bestaan. Dit is waarop die Satan teer. Hy teer op die mens, op sy menslike natuur, op sy sondige natuur. Dis waarop hy teer. Dis waarvan hy sy lewe maak. Nie van die diere van die veld, van die plante van die veld, hy maak sy lewe, sy totale funksie en rol op aarde is om te teer op die mens. Hy is 'n parasiet nie. En dit is interessant dat toe Jesus Christus aarde toe kom, sê die woord in Genesis 3 vers 14 en 15 dat hierdie vyandskap wat hy stel gaan maak dat hy die haksteen byt van die een wat kom om hom te gaan oorwin. Wat dan verwys na Christus Jesus. En die haksteen wat hy byt, beteken dit is die, ek wil amper sê, die menslikheid van Jesus Christus. Die aardsheid van Jesus Christus. Ek wil amper sê, die sondigheid van Jesus Christus. Dit kom vernietig uit. En as ek bedoel, die sondigheid van Jesus Christus is die sonde van die mensdom wat Jesus op homself geneem het. Die aardsheid, die menslikheid van Christus is wat afgebreek was. Dit was waaraan Satan gepik het. Hy het aan Christus se menslikheid gepik. Dit is hoekom Christus aan die kruis gesterf het. Sy menslikheid het gesterf aan die kruis. Sy vlees, dit wat afgebreek is, die stof het gesterf aan die kruis en dit is waarop Satan geteer het. Hy het op die stof van Christus geteer. Hy kon nie op sy gees teer nie. En dit is wat Satan vernietig het. Hy het die menslikheid van Christus vernietig. En dit is precies dieselfde plek waar hy die mens aanvat. Hy pik die mens aan sy haksteen, met ander woorde, die laar gedeelte van die mens, die sondige natuur van die mens. Dit is waarop hy teer. Dit is hoekom hy die mens gryp aan sy haksteen. Want dit is wat op die aarde is, nie? Dit is wat contact maak op die aarde. Dit is 'n mens haksteen en dit is 'n mens se voet. So die vyandskap wat hy stel, eerstens, hy is vervloek, tweedens, hy stel vyandskap in Genesis 3 vers 15, ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, tussen jou saad en haar saad, hy sal jou die kop vermorsel en jy sal hom in die haksteen byt. En dit is interessant, dat, hoekom die kop vermorsel? Nou ek weet, daar is nie iets anders dan die Satan, maar het nie gesê, jy gaan sy hart uit sy lyf uitrek nie, maar jy gaan sy kop vermorsel, want dit is, waar die totale funksionering en die gevaar van die Satan lê en van die slang lê, dit lê in sy kop, in niks anders nie. En die effek wat hy het op die mens lê in sy kop. Met ander woorde, as jy die kop van die Satan tot niet maak, as jy die kop van die Satan
verbrysel soos wat Genesis 3 vers 14 en 15 sê, as jy dit verbrysel, dan verbrysel jy die totale funksionering van die Satan, jy haal die Satan sy kracht uit sy lyf uit. En het is interessant, ek meen, behalwe nou vir sy lang lenige lyf wat hy het, maar is die kop geweldig aangepas van die slang, juist omdat hij niet arms en bene het om hem te helpen om zijn prooi te vangen en zijn prooi te beïnvloeden en om zijn prooi dood te maken. Zijn kop moest geweldig beter en meer geontwikkeld het in die natuurlijke om te kan meeding met zijn vijanden en om te kan meeding met zijn prooi. Zijn kop moest ontwikkelen. En die Satan en die geestelijke is precies diezelfde. Die plannen wat die Satan heeft, die manier hoe hy kan sien, die skerp oog van hom, sy reuksintuig, hy gebruik al daar die sintuie om die mens te kan beïnvloed, om die mens te kan aftrek aarde toe, om die mens te kan vernietig, om die mens geestelik dood te kan maak. En wanneer Christus Jezus sal kom, dan sal hy die kop vermorsel, wat die effek het op die mens. Hy sal nie meer die vermoë hê om sy kake in die mens in te slaan en dan die gif wat hy vrystel om die mens daardeur te kan vernietig nie. Hy sal nie meer daar die vermoë kan hê nie, want Christus gaan daar die vermoë van hom kom wegneem. Ons gaan nou kyk hoe wat is die vermoë. Nou sê die Bybel dat die duivel gaan hy gaan die mens aan die hakskeen byt wat sê dat hy is 'n wegkruiper. Hy slinks, hy is onverwags, hy kom hier uit die bosse uit, jy weet nie wanneer gaan hy kom nie, hy is daar, jy weet net nie waar nie, maar jy weet hy is daar. Hy is slinks, hy kruip weg, hy kom onverwags, en hy kom met daar die dodelike gif wat hy wil inspuit, met ander woorde die invloed wat hy gaan bring, en dit is sy totale funksie. En die tweede gedagte is, Jezus Christus is die vervulling van die belofte, die oorwinning oor Satan. Nou, ek wil hê ons moet daarop wil ons fokus. Wat ek nou gesê het was nou goeie wegspringblokke, maar nou wil ek graag hê ons moet fokus op die vervulling van die belofte. Nou wil ek hê ons moet gaan daar na 1 Johannes hoofstuk 3 toe. 1 Johannes hoofstuk 3. 1 Johannes 3 is eintlik 1 Johannes eintlik die hele boek van 1 Johannes is eintlik 'n baie goeie boek om te kan lees, om te sien die invloed van sonde, die effek van sonde, die werking van die sonde, die Satan daardeur en die oorwinning oor die Satan en die werke van die Satan. So, kom ons lees gou 1 Johannes hoofstuk 3, ek gaan lees van vers 1 tot vers 9. Die opskrif in die Afrikaanse Bybel sê, die kinders van God. Kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word. Om hierdie rede ken die wêreld ons nie, omdat het hom nie geken het nie. Met ander woorde, mede-Christene gaan mekaar ken en gaan mekaar uitken, mede-kinders van die Here gaan mekaar ken en uitken en verstaan. Maar die wat buitekant is, die wat in sonde lewe, kan nie verstaan die liefde en die omgee en die compassie wat daar is onder die kinders van die Here nie, en hulle kan ook die liefde van Christus nie verstaan en begryp wat in die kinders van die Here is nie. Nou vers 2, geliefdes, nou is ons kinders van God. Nou, kinders, nou is ons kinders van God. Hy sê, en dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelijk sal wees, aan Jesus gelijk sal wees, omdat ons hom sal sien soos wat hy is. Met ander woorde, Johannes sê, ons gaan Christus sien, nie soos ons hom gesien het op aarde nie. Die vervolgde ene, die een wat gesterf het aan die kruis, die een wat begrawe is, die een wat verwerp was deur die mensdom, ons gaan hom nie so sien, ons gaan hom anders sien, en hoe ons gaan lyk, weet ons nie eintlik nie. Paulus sê, ons gaan verheerlikte liggame hê, maar ons gaan nie eintlik weet hoe ons gaan lyk nie. Ons weet nie werklik nie. En elkeen wat hierdie hoop op hom het, op Christus het, hierdie hoop van ons sal wees soos wat hy is, hy reinig homself soos wat Christus reinig is, rein is.
Hy reinig homself. Hy sê, en elkeen wat die sonde doen, doen ook die wetteloosheid, want die sonde is wetteloosheid. En julle weet, hier kom die sleutels. Dis is een sleutel, maar verskillende verse. En julle weet dat hy, Jesus, verskyn het om ons sondes weg te neem en geen sonde is in hom nie. Nommer 1, hy het gekom om ons sonde weg te neem. Hier is ons eerste sleutel tot oorwinning. En dit kom deur Jesus Christus. En julle weet dat hy verskyn het om ons sonde weg te neem. Hoekom het Christus Jesus aarde toe gekom? Hou daai vraag. Vers 6, elkeen wat in hom bly, sondig nie. Is nog een ander gedachte, ons gaan daarby kom. En elkeen wat sondig, het hom nie gesien nie, en hom nie geken nie. Klink dit vir julle vreemd? Ons sondig nie. Ons wat in hom is, sondig nie. My kinders, laat niemand julle mislei nie. Wie die geregtigheid doen, is regverdig, soos wat Jesus regverdig is. Hy wat die sonde doen, is uit die duivel. Want die duivel sondig van die begin af. Hy was van die begin af hoogmoedig. Die sonde van hoogmoed was in sy hart van die begin af. En hy doen het, hy is vandag nog bezig om te sondig. Hy sê, en vir hierdie doel, hier kom dit nou, vir hierdie doel het die Seun van God verskyn om die werke van die duivel te verbreek. Vers 5 het gesê, hy het gekom, julle weet dat hy verskyn het om die sondes weg te neem. Dit is hoekom Jesus verskyn het, om die sonde van die mens weg te neem. En die tweede gedachte in vers 8, vir hierdie doel het die Seun van God verskyn om die werke van die duivel te verbreek. Oorwinning kom deur Jesus Christus. Jesus Christus sal die kop vermorsel van die Satan. Nie ek as mens in my persoonlikheid en in my vlees en in my emoties nie. Jesus Christus is die saad van Eva wat die kop sal vermorsel. Ons is op pad iewers heen. En elkeen in vers 9 wat uit God gebore is, doen geen sonde nie. Hier kom hy weer, omdat sy saad in jou bly. Daarom sondig jy nie. En hy kan nie sondig nie. Jy en ek kan nie sondig nie. Want ek is uit God gebore. Hier is nou een paar goed gesê, en ek wil nie ons met daar oor een bykie gesels. Charles Spurgeon het gesê, so my mooi gedachte, hy is gesê, een kind hardloop nie weg van sy pa as die groot honde blaf nie. Een kind hardloop nie weg van sy pa as die groot honde blaf nie. Wat doen een kind as die groot honde blaf? Hardloop na die oplossing toe. Hardloop na die beskerming toe. Hardloop na die een toe wat my kan beskerm teen die hond wat blaf, wat my intimideer om my aan te val en my kwaad aan te doen. Ek hardloop na die een toe wat my kan beskerm teen daar die hond. En die gedachte is dat wanneer die Satan kom met sy vurige planne en sy pijle, soos wat Psalm 91 sê, en met die pes en met die pla en al die kwaad, wanneer die vijand kom, Jesaja 59 sê dat die vijand kom soos een stroom, afgestorm op die kinders van die Here. Maar nou kom die belofte in vers 9, in die Engels en die Afrikaans, hy praat so'n bietjie heen en weer, maar dan kom die dan kom hy met 'n antwoord in Jesaja 59 vers 9, dan sê hy, maar God gaan kom soos 'n saamgeperste stroom. Hy gaan 'n standaard ophef teenoor die stroom wat kom. Met ander woorde, daar gaan 'n stroom kom van die vyandse invloed, daar gaan 'n stroom kom van die vyandse vervolging, maar deur Jesus Christus gaan Christus kom soos 'n saamgeperste stroom, en hy gaan die stroom wat kom, gaan hy teestaan, hy gaan 'n standaard ophef, en hy gaan daar die stroom, gaan hy wegdruk en wegwerp van die kind van die Here af. Dit is so'n wonderlike belofte. So nou sê 1 Johannes 3 vers 5, en julle weet dat hy verskyn het om ons sonde weg te neem, en geen sonde is in hom nie. Hy wat die sonde doen is uit die duivel, want die duivel sondig van die begin af, en vir hierdie doel het die Seun van God verskyn om die werke van die duivel te verbreek. Hoekom het Jesus Christus aarde toegekom?
ons het nou ons fondasie hier, ons het ons skrif wat vir ons sê, hoekom? Vers 5 en vers 8 sê vir ons, hy kom om sonde ontklaar te maak in ons leven, en hy kom om die werke van die Satan kom om te verbreek. So hoekom het Christus Jesus aarde toegekom? En hier moet ons baie versigtig wees, wat is die werking van God Heilige Gees, Jesus Christus, en die Vader, die Seun? Wat is die werking van die drie eenheid in die mensdom en in die kind van Godse leven? Baie keer probeer ons het in een mate verdraai, dan hou vast ons, ons het nou net een beetje gepraat rondom voor die tijd, profetie. En ons praat van die bedieningen, en ons praat van die gaves. Excuse, verskoon toch. Ons praat van die gaves en die bedieningen en die werkingen van die gees. En dan sien ons baie keer dat in baie bedieningen en in baie gemeentes word daar specifiek gefokus net op sekere dinge. En baie keer word daar gefokus op gaves en dan word gefokus op bedieningen. En dan word gefokus op die bediening bijvoorbeeld van genesing. Excuse toch, dit sal nou voorbij gaan. Daar word gefokus op die apostoliese bediening. Daar word gefokus op die herderlijke bediening, die evangelistische bediening, die profetische bediening. Daar word gefokus op tale. Ek spreek van tale. Daar word gefokus op nieuwe openbaringen. Daar word gefokus op baie gaves van die Heilige Gees en die bedieningen van die Gees, wat heeltemal verstaanbaar is en volgens 1 Korintiërs 12 en Efesiërs en so aan, is het heeltemal verstaanbaar dat hierdie goeders recht verstaan en recht bedien moet word en recht moet functioneer in die, en in die gemeente en rondom die kinders van die Here. Dit moet recht werk, dit moet recht functioneer. Die lichaam, die gemeente moet recht werk. Excuse toch. So, dan kan een mens baie makkelijk afdwaal van wat is die rede, hoekom het Christus aarde toegekom? Het hy aarde toegekom om die bedieningen te kom vestig? Het Christus aarde toegekom om die gaves te kom bevestig en te vestig? Wat was Christus se primaire doel? Hoekom het Christus Jesus aarde toegekom? 1 Johannes 3 vers 5 en vers 8. Vir hierdie rede het Christus Jesus aarde toegekom. Om sonde ontklaar te kom maak en om die mag van die duivel te kom verbreek oor mense se lewe. Dit was Christus Jesus se primaire rol en primaire funksie hoekom Christus aarde toegekom het. Omdat sonde die mens verwyder van sy skepper en van sy God. En daar die muur van scheiding moet afgebreek word, soos wat die profeet gesê het. Die sonde het een scheidsmuur tussen jou en jou God geword, en die muur moet afgebreek word, die sonde moet afgebreek word, want hoe anders gaan daar weer een eenheid met jou skepper kom? Want dit is een van die grootste funksies van Satan, is om die mens sy toewijding met sy God te verbreek en te verhoed dat daar toewijding en verhouding tussen die mens en sy skepper moet wees. So met ander woorde, wat is die funksie? Hoekom het Christus Jesus aarde toegekom? Om die werking van sonde en die krag van sonde en die krag van die Satan te kom vernietig. Dit is die primaire funksie hoekom Christus aarde toegekom het. Maar nou vraag jy vir my, hoekom dan die gaves? Hoekom dan die bedieningen? Om wat te doen? Om alles te onderhou wat hy ons geleer het terwyl hy op die aarde was. Om alles te onderhou wat hy ons geleer het en dat ons kom tot die volle grootte in Christus Jesus. Wat is die funksie? Kom ek gee gou vir julle 'n scenario. Paulus land op die eiland. Julle onthou? Toe was almal skipbreek geweest. Toe beland Paulus op die eiland. En die Bybel sê, Jesus self sê, dat julle sal op slange en skerpioene trap. Nou, ons weet is geestelik van toepassing, nie? Maar dit is ook fysisk van toepassing, want Paulus kom en hy is besig om takke by mekaar te maak, op hierdie, klompe sê, godelose eiland, godverlate, mense wat God nie aanbid nie.
Kom hy, hy tel takke op om vuur te maak, want hulle kom nou uit skipbreek uit, en 'n slang gryp hom, en hy skud die slang af, en toe sê hulle maar, wow, hier is 'n man van God. En wat doen Paulus? Hy sê, wie is daar wat wil genees word? Hy hou nie 'n genesingsdiens nie. Alhoewel hom gevra het, asseblief kom, hier is die hoofman hierso is siek, maar Paulus in homself, begin nie daar so 'n genesingsdiens of 'n profetiese of 'n apostoliese bijeenkomst nie, nee. Hy gaan, hy doen die werk van God en daardeur kom mense tot bekering. Daardeur word mense herenig met hulle skepper en met hulle God. Die funksie van die gawes en die bediening is om mense terug te bring na God toe. Om die verhouding tussen God en sy skepper te herstel. Vir hierdie rede het Christus Jesus aarde toe gekom om sonde ontlaar te maak en om die mag van die Satan te verbreek in mense se lewens. Om dit te versterk, Hebreërs 2 vers 14 tot 15. Ek het dit uitgetik, ek wil het graag vir julle lees. As jy daarna toe wil blaai, ek sien iets wat wil blaai, dan gaan ek ook blaai. Hebreërs hoofstuk 2 is die laaste boek voor Openbaring. Hebreërs hoofstuk 2 vers 14 en vers 15. Het julle om. Hebreërs 2 vers 14 en 15. Hy sê, aangesien die kinders dan vlees en bloed deelagtig is, dis ons, nie, mens, het hy, Jesus, dit ook op dieselfde manier deelagtig geword, hoekom? Sodat hy gawes en bedieninge kan gee aan die mense. Lees julle saam met my, of lees ek uit ander Bybel? Sodat hy, dat die dood om tot niet kon maak wat mag oor die dood het, dit is die duivel. Hoekom het Christus Jesus verskyn, hoekom het hy vlees en bloed deelagtig geword, sodat hy deur die dood hom, Satan, tot niet kon maak wat mag oor die dood het, dit is die duivel. Dit is hoekom Christus Jesus aarde toe gekom het, vir geen ander rede nie. Die Bybel sê in Efesiërs dat Christus Jesus het gesterf van die kruis, hy is begrawe en hy het opgestaan uit die dood, uit die dood, die graf en die hel het hy geoorwin, hy het opgevaar in die hemel en het gawes aan die mense gegee vir wat 'n rede. Nie om mega kerke te begin nie, nie om bedieninge te begin en bedieninge te vestig en bedieninge te stig en die gawes te gebruik vir vergeldelike gewin of vir, om mense op te lig nie, maar vir hierdie rede het Jesus Christus vlees en bloed deelagtig geword, so dat hy deur die dood die Satan tot niet kon maak wat mag oor die dood het. In vers 15, en almal kon bevry wat hulle hele lewe lang uit vrees vir die dood aan slavernij onderworpe was. Vir hierdie rede het Christus Jesus aarde toe gekom. Dit is hoekom hy vlees en bloed kom word, het vir hierdie rede en hierdie rede alleen. As die mens 'n bediening ontvang, jy's 'n evangelis of 'n profeet of 'n apostel of 'n herder of 'n leraar, enige bediening wat die mens kry is tot uitbreiding van die koninkryk van God. Die koninkryk van God beteken die heerskappy van Christus Jesus in die hart van die mens. En die mens se hart is onder die heerskappy van die bose, van die duivel, van die prins van die aarde, die prins van die wêreld. En Christus het gekom om daar die heerskappy terug te vat, om oorwinning oor die mag van die duivel te kry. Dit is hoekom Christus Jesus aarde toe gekom het, vir geen ander rede nie. Nou het hy vir ons gawes gegee, hy het vir ons bedieninge gegee, maar met dieselfde doel, dieselfde funksie. Daarom moet ons versigtig wees om te sê, ek gaan 'n genesingsdiens hou. Ons moet versigtig wees. Lukas 4 vers 18 sê, en die gees van die Here is op my. Wil julle daar naartoe gaan of nie? Kom ons lees het. Lukas 4 vers 18 sê Jesus, hy het die profeet, is aan die profeet Jesaja se rol is aan hom gegee en Jesus het dit oopgemaak en het gelees. Die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het, met ander woorde, hy het my aangestel, om die evangelie aan die armes te bring. Hy het my gestuur om die verbrysel is van hartes te genees, in vers 19, om aan die gevangenes vrylating te verkondig, aan die blinders herstel van gesig, om die wat gebroken is in vryheid weg te stuur, om die aangename jaar van die Here aan te kondig
Hier word nie verwys na jou fysische genesing nie. En na fysische gevangenis nie. Alhoewel Petrus loshand uit die gevangenis uitgestap het, en alhoewel dit vandag nog moontlik is deur die werk van God, omdat God 'n wonderwerker is, omdat God nog steeds genesings doen, ek gooi nie hierdie goed uit die kerk uit nie. Ek sê nie ons mag nie bid vir hierdie goed nie. Ek sê nie so nie. Ek sê dit moet altyd heenwys na Christus Jesus toe en die funksie wat Christus gekom doen het op aarde om die mens te verlos van die mag van die sonde en die mag van Satan wat regeer deur sonde in mense se lewens. So wanneer hy praat van 'n gevangenskap en wanneer hy praat van armoede en wanneer hy praat van die verbryseling van hart en die blindes en die wat gebroken is, dan praat hy van mense wat geestelik gebroken, geestelik arm, geestelik vasgevang is. Ons grootste krisis in die lewe is nie omdat ons fisies gestrem is nie. Daarmee bedoel ek dat ons met ander woorde een of ander iets het wat ons gestremd maak in die sin van nou praat ek myself van 'n hoek vas. Een of ander siekte, nê? Of een of ander iets waaraan ons ly. Dit is nie die grootste krisis in ons lewe nie, maar dit is die gees wat binne in ons hart en in ons denke funksioneer wat ons grootste krisis is. Ons het nou gesels dat 'n man se gees het die vermoë om jou op te tel of om jou af te druk. En as die gees van God in die mens lewe, dan tel dit die mens op. Daar kom genesing, daar kom bevryding, daar kom vrede, daar kom vryheid. Want dit is die aangename jaar van die Here, toe Christus aarde toe gekom het. Die aangename jaar van die Here. Openbaring 12 vers 11. Dit is net voor Genesis. Openbaring 12 vers 11. En hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam. En die woord van ons getuienis. En dat hulle lewe nie lief gehad het tot die dood nie. Hoe kom oorwinning oor die Satan en die werk van die Satan? Deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis. Wat is jou getuienis? Wat is ons getuienis? Ons getuienis is wat die bloed gedoen het vir jou. Wat het die bloed van Christus vir jou gedoen? 1 Johannes 3 vers 5. Hy het die mag van die sonde oor jou lewe gebreek. Dit is jou getuienis. En nou voor God staan jy regverdig. Hy het ons gereinig, hy het ons geheilig en hy het ons geregverdig. Hy het ons vergewe en hy het ons vrygespreek. Dis ons getuienis. Dit is ons oorwinning van wat Christus gedoen het. Nie die mens nie, wat Christus gedoen het. En dan die laaste vers vir hierdie gedagte. Hoeveel tyd het ons nog oor? Eintlik niks, as ek dit so bekyk. Efesië 6 vers 10 tot 18, hy sê eintlik my broers, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van eindelijk my broeders, word kragtig in die en in die krag van sy sterkte. En trek die volle wapenrusting van wie gee vir ons die oorwinning? Jesus. Daai krag lê nie in ons nie dan nie. Die krag lê in Christus Jesus, in sy bloed en in die getuienis van wat sy bloed vir ons gedoen het. So, hoe gebeur oorwinning in my en jou lewe? OK, ons praat van Christus. Hy kom en hy bring die oorwinning en die deurbraak. Hy breek die mag van die sonde. Hy breek die mag van die Satan oor ons lewe. Maar hoe werk dit in my en jou as kind van die Here se lewe? En dit het ons nou aangeraak. Ons moet luister wat die Gees van die Here vir ons sê. En dit is, 'n wedergeboorte is die sleutel. Wedergeboorte is die sleutel wat vir ons die oorwinning gaan gee oor sonde en oor die mag van die duivel. Hoekom sê ek wedergeboorte? 1 Johannes 3 vers 9. Ons gaan terug. Elkeene wat uit God gebore is, doen geen sonde nie. Dit beteken, ek het geen begeerte vir sonde nie. Ek lewe nie vir sonde nie. Ek het nie 'n behoefte om sonde te doen nie. Ek staan nie in die môre op en ek het 'n begeerte om te sondig vandag nie.
Als ik pornografie zie, dan vergrijp ik me niet aan, ek het nie begeerte daaraan. Inteendeel, als ik dit zie, dan verwijder ik mijn oor daar vandaan. Als daar bezigheidsgeleenthede is, en dit is alles voor mij 100% en is recht, en dit gaan voor mij positief en goed wees, ik vergrijp mij glad niet aan macht en gezag en autoriteit niet. Ik heb geen begeerte in mijn hart om zonde te doen niet. Ik heb geen begeerte in mijn hart om te liegen voor andere mensen, om te skinder voor andere mensen niet. Ik heb geen begeerte om jaloers te wees op andere mensen niet. Gaan vat Galatiërs 5. Al die vrug van die vlees. Want daar die vrug help jou om die hemel te mis. Gaan vat daar die vrugte van die vlees. En Johannes sê, ek het geen begeerte daartoe nie. Hoekom nie? Want ek is uit God gebore. Daar het 'n nuwe geboorte plaasgevind. Ek is nuut gebore. En omdat sy saad in my is. Dus nog steeds by 1 Johannes 3 vers 9. Ek het geen begeerte na sonde nie, want ek is uit God gebore en sy saad is in my. Dis precies wat met wedergeboorte gebeur. Ek het die saad van Christus in my hart gekry deur die evangelie boodskap. En toe kom Christus deur sy gees en hy kom bly in my. Die saad van Genesis 3 vers 15 is nou in my. Christus in my, die hoop tot saligheid, die hoop tot verlossing. Nou is Christus in my. Daar die saad van Christus in my en die saad bring oorwinning oor die sonde en die mag van die duivel. Daar die saad is nou in my deur Jesus Christus, deur sy gees wat in my bly. Omdat sy saad, die evangelie boodskap, die woord van God en die Heilige Gees in my bly, daarom kan ek nie sondig nie. Ek kan nie sondig nie. Ek kan nie opsetlik sondig nie. Ek kan nie. Want Christus is in my. Hy leef in my. Hy praat met my. Ek ervaar sy teenwoordigheid. Ek kan nie sondig nie. Ek kan nie. Hoor julle wat is die beginsel? Jy kan sondig, maar jy kan nie. Want Christus is in jou. Sy evangelie boodskap, sy woord is in jou. Ek kan nie sondig nie. Want hy is uit God gebore. Hy sê dit twee keer. Hy begin in Johannes 3 vers 9, hy sê elkeen wat uit God gebore is, en dan maak hy klaar dat sê, want hy is uit God gebore. Die verskil is, die saad het deur wedergeboorte, Christus het deur wedergeboorte in jou hart kom woon, en nou dat Christus in jou hart woon, nou is daar saad wat ontkiem in jou gees mens, en die saad wat ontkiem is nie die saad van die wereld nie, dit is die saad van die gees. En die gees bring lewe, en het bring ewige lewe, en daarom het ek nie 'n begeerte om te sondig nie. Ek wil nie opsetlik sondig nie. Dis hoekom David sê, Here, verlos my van daardie sonde wat ek nie eers weet ek sondig nie. Goed. 1 Johannes 5 vers 18 sê, hy sê, ons weet dat elkeen wat uit God gebore is, nie sondig nie, maar hy wat uit God gebore is, bewaar homself. Hoor jy? Dis wat wedergeboorte doen. As Christus in jou bly deur sy gees, dan bewaar jy jouself. Jy wil nie sonde doen. Want dis 'n drywing in jou gees om nie te wil sondig nie. Want jy wil heilig wees soos wat hy heilig is wat in jou hart woon. Verstaan julle? Leon, jy verstaan nie. Trek jou been. Maar hy wat uit God gebore is, bewaar homself en die bose het geen vat op hom nie. Weet jy hoekom het die bose nie vat op jou nie? Want daar is nie sonde in jou lewe nie. Daar is nie opsetlike sonde in jou lewe nie. Die Satan weet, die sonde wat jy nou gedoen het, het jy per ongeluk gedoen. Jy het 'n fout gemaak. Sonde bly nie in jou nie. Hy het nie blyplek in jou hart nie. Jy doen sonde omdat jy 'n mens is. 'N mens maak foute. Jy fouteer. Maar jy sondig nie uit beginsel uit. Jy sondig nie opsetlik nie. En daarom het die bose geen vat op jou nie. En Christus Jesus, daar die sonde wat maak dat die Satan 'n vat op jou lewe, daar die sonde het Christus Jesus ontklaar gemaak in jou lewe, het jou vergewe daarvan, het jou vrygespreek, het jou gereinig, het jou gereinig, het jou geregverdig. Titus 3 vers 5,
Nie op grond van die werke van gerechtigheid wat ons gedoen het nie, maar na sy barmhartigheid het hy ons gered deur die bad van die wedergeboorte. Het jou gered van wat? Van jou financiële moeilikheid? Van jou siektetoestand? Wat doen wedergeboorte? Hy red jou sielsmens. Hy red jou geesmens. Dis wat wedergeboorte doen. Dit is Godse genade. As jy met al twee bene, my sister, ek het baie kompassie vir jou. Maar oor wat die gees van die Here sê. Die Here sê, dis beter om met een oog in die hemel in te gaan, as om met al twee oë hel toe te gaan. Niks op toepassing van jou, om jou af te druk of te verneder nie. Maar ons kan alles hê in die lewe. Ons kan alles geniet wat die lewe ons bied. Maar ons kan 'n prys betaal met ons siel. Maar hier kom wedergeboorte. Hy het ons gered deur die bad van die wedergeboorte en die vernuwing deur die gees. Dis wat wedergeboorte doen. Hy vernuwe ons gees. Johannes 3 vers 3. Om Johan, hy sê, Jesus antwoord en sê vir Nikodemus, voorwaar, ek sê vir jou, as jy nie weergebore word nie, kan jy die koninkryk van God nie sien nie. Vers 6, want wat vlees is, is vlees. Wat uit die vlees gebore word, is vlees. Wat uit die gees gebore word, is gees. En dit is lewe. Dit bring vir ons nuwe lewe. Die wedergeboorte. En hiermee maak ek klaar. Hoekom het Christus Jesus gesterf? Hoekom het hy aarde toe gekom? Om die mag van die sonde en die mag van die duivel te verbreek oor ons lewe. Waarin lê ons oorwinning? Nie in die predikant wat vir jou bid nie. Nee. Nie apostel nie, nie profeet nie, nie herder nie, nie leraar nie, nie evangelist nie, nie die gawe van onderskeiding, nie die gawe van tale, nie die gawe van gesondmaking. Jou oorwinning oor sonde en oor die Satan is net in Christus Jesus. Nou, hoe help die gawe van onderskeiding my om oorwinning te kry in Jesus Christus? Want die man van God of die vrou van God kan vir jou sê, dit waarin jy vasgevang is, is miskien bitterheid in jou hart, soos wat Paulus vir, amper sê ek Simson, vir, wat sê hy, toewenaar? Simon. Wat Paulus vir Simon, nie vir Simson nie, vir Simon gesê het, Simon, jy is vasgevang in die gal van bitterheid, dis hoekom jy is waar jy is, bekeer jou van jou werke, sodat God jou kan bevry. Hier kom die gees van onderskeiding in. Verstaan jy? Dis waarvoor die gawes daar is. Om vir daai man vrylating uit die gevangenis van bitterheid te kon verkondig in die naam van Jesus Christus. Dis wonderlik. Dis wonderlik. En ons oorwinning is in Christus Jesus. Martin Luther het eendag gesê, hy sê, kom ons sing psalms en spuit die duivel. Kom ons sing lofliedere tot eer van die Here en ons spuit die duivel. Ons sê deur ons lofliedere, wat se goedheid God aan ons bewys het, deur sy seun Jesus Christus te stuur. 'N belofte van duisende jare terug. Dat daar gaan 'n saad opstaan, Jesus Christus, en hy gaan die mag van sonde en die mag van die duivel oor jou lewe gaan hy verbreek. Kom ons sing 'n lied. Kom ons sing ons getuienis voor die Here. Wat is die getuienis in jou mond? Wat het Christus vir jou gedoen? Daai getuienis. Sing dit. En dan spuit jy die duivel, want daardeur skop jy net nog meer sand in sy oë. Herinner hom aan sy vernedering en jou oorwinning wat jy het deur Jesus Christus. Kom ons bid saam. Dit is ons belydenis. Dit is ons oorwinning wat ons het. Dit is ons oorwinning. Jesus Christus. En hom
Jezus Christus en hom as gekruisigde, sê Paulus, is die enigste boodskap wat ek wil bring, want het is die enigste boodskap wat verlossing bring en wat die antwoord is vir ons wereld en vir ons land. Ons dankie Jezus vir die kostbare werk aan die kruis. Ons dankie Jezus dat hy getrouw was tot die dood. Dankie Jezus dat hy die kop van die vijand vermorsel het en dat ons deur wedergeboorte die gees in ons het en dat ons kan sê, ek is meer as oorwinnaar deur Christus Jezus, wat my die krag gee en ons eer vir die oorwinning. Ek bid vanmôre vir my mede vriende, my broers en susters, familie. Here, ek bid in die naam van Jezus Christus, dat ons in oorwinning sal lewe deur Jezus Christus. En ek dank u vir oorwinning op oorwinning, bid ons in Jezus naam. Amen. Mag jy geseënde week hê, wat vir jou voorlê. Kom ons nou aan om die woord van die Here te lees. Ek dink ons begin vandag by, is dit Sefanja. Ek dink ons begin vandag by Sefanja. Kom ons maak hierdie klein profete, maak ons daar. Daar is in elkeen van hulle is daar 'n kosbare stukkie wat ons kan iets uitleer. Mag jy 'n geseënde week hê julle by die huis en mag die Here vir julle voorsien in sy woord, brood van die lewe. Amen. Dankie.